Toe vat die man my so aan my skouer. En hy draai my om. En hy maak met sy mond so en hy hou die pistool so. Hy sê vir my, "Get inside quickly and shut up. Quickly, I'm going to kill you." 'n Gesin van Spaarwater, naby Heidelberg in Gauteng, is op hul hoewe aangerand en van hul spaargeld beroof. Ek was dorp toe gewees, want ons kry die derde van die maand pensioene. En ek het net die geld gaan haal en die geld hier gesit en uitsorteer. En vir elkeen hulle ou geldjies gegee. Toe sê my vrou, sy het nou die goedjies nodig uit die dorp uit. Toe ek nou die goedjies klaar gekoop het en terugkom, toe het hierdie ding nou gebeur. En toe vat hulle alles wat ons gehad het. Daai bietjie kopergeld, dis paar 5 sente. Ek dink daar's 80 sent se 5 sente, dis al wat daar is. As jy dit nie gee nie, dan word jy geslaan. As jy nie wil sê waar dit is nie, al het jy nie, dan slaan hulle jou nog. Die rowers het ook gedreig om die egpaar se verstandelik gestremde dogter te verkrag. Sy is 'n spesiale kind. Dis really erg. En die goed wat hulle vir daai kind gesê het en met haar wou doen, meneer, O, Here. as hulle dit gedoen het en ek kon naby kom, dan kan hulle my maar doodskiet, maar ek sal dit ten alle koste gekeer het met my dood. Dis 'n vreeslike ondervinding, jy wil dit nie beleef nie, hoor. Ek hoop dit gebeur oor my ou lewe is seker nie meer baie lank nie, maar ek hoop dit gebeur ooit weer nie.